Ons lees vanmiddag die gedeelte uit Lukas hoofstuk 2 vanaf vers 1, die geboorte van Jesus. In daardie tyd het keizer Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Sirenier governeur was in die provinsie Asië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nazareth in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van David, omdat hy tot die huis en geslag van David behoort het. Maria, sy verloofde, wat zwanger was, het saam gegaan om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Die skaapwagters en die engele. Vers 8. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met een staan daar 'n engel van die Here by hulle, en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê, Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op die aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Nadat die engele van hulle al weggegaan het hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar, kom ons gaan reguit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Hulle gaan toe haastig daarheen en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle sien het, hulle vertel wat hulle oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan, terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Hierdie gedeelte oor die geboorte van Jesus uit Lukas 2 word vir ons so duidelik beskryf en is 'n bevestiging deur skaapwagters. Ja, mense wat waarskynlik, kan ons sê, sonder pretensie geleef het. Mense wat nie hoë aansien gehad het nie. Mense wat eintlik nie sulke goed kon self uitdink nie. En as hulle dan kom en vertel van die engele en wat hulle gesê het, dan is almal verwonderd. Here gebruik baie keer mense wat eintlik nie in ons oë hoë aansien het nie. Maar hy gebruik ook baie keer mense wat juist, ja, die sout van die aarde is, om dinge te gaan sê, net soos dit is, sonder dat daar vir enige voordeel, sonder dat hulle enige baat daarby kan vind. Maar hulle moet dit gaan sê. Partykeer word mense uitgeskel, of vermy, omdat hulle dinge sê. Maar die skaapwagters het nie gedurf waag om nie te gaan getuig en sê wat hulle gehoor het nie. En so verwag die Here dit vandag nog, as ons goeie nuus hoor, en as ons die goeie nuus het van Jesus, dat ons dit nie net vir onsself sal hou nie, maar aan 'n ander gaan vertel. Dadelik, haastig, net soos die skaapwagters. Doen ek en jy dit? Kom ons begin vandag. Begin daar waar jy is, en praat, en getuig, en vertel van die boodskap van die Here Jesus, die een wie se dag van geboorte ons vandag vier. Mag jy die genade ontvang om dit met oortuiging,
met enthousiasme, met dringendheid te doen. En daarom mag die genade van onze Here Jesus Christus, die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees, met elkeen van julle wees en bly tot in ewigheid. Amen.